die wonderlike van hierdie dorp is, daar is so baie dorpe in Suid-Afrika wat onredbaar is. Hy is daarmee heen. Hierdie dorp kan gered word. Hy het baie potensiaal. Ons kan nie sit en niks doen. En jy sit met hierdie potensiaal. Hier is die mense, hier is die plek, dis hier is alles. Soos hierdie dorp baie potensiaal het, het Suid-Afrika ongelooflik potensiaal. Maar dit gaan van ons af. Dit is nie 'n kwessie van ander mense gaan dit doen nie. Jy hande jou sakke uit al en jy moet iets begin doen. Omdat ons almal oomblikke ervaar wat die lewe verander. Kry 'n brakpunt. Lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.